Goeiemôre almal, ons is nou by die tweede lesing van opskrifie, die slang se kop word vermorsel. Dit verwys na die eindtyd stryd wat nou al 'n redelike ruk besig is daarmee, van ons 25, 30 jaar al, is dinge besig om nou by mekaar te kom, en het ons Sabbat se lesing 1, het ons gesien, dat daar 'n stryd op hande is hier in Suid-Afrika. Hierdie stryd gaan baie erg wees. Ek kyk vanmôre op iets wat iemand gestuur het, en jy kan dit glad nie anders te eers sien as dat die hele Zimbabwe is uitverkoop aan die Russe gister nie. Letterlik uitverkoop, hulle gaan hulle sekerlik help, Engels, byl, en daarvoor het hulle die land oorgegee. En hierdie ouens gaan dit nie sommer net so los nie. Maar dit Vader sal vir ons wys wat ons moet doen. En daarom is hierdie gedeelte wat Vader my ook gegee het oor Bileam. Baie mense het nog nie eens van Bileam gehoor nie, want die dominee spreek nie oor Bileam nie. Dit kom uit die boek van herinnering, uit Numeri 22 tot Numeri 24, het ek maar stukke uitgehaal. En dit is om te kyk na die innerlike profetiese van die verhaal van Bileam, die swart toordokter. Nou gaan jy vir my sê, maar hoe kan jy sê, Bileam was 'n swart toordokter? Ek kan dit sê, omdat dit in die boek van die opregte staan, wat wel in die boek van herinnering is, waarna 2 keer in die Bybel verwys word. In jou Bybel staan daar 2 keer, staan dit nie in die boek van die opregte nie. En daar verduidelik hy, die skrywer van daardie boek, dat Bileam was 'n soort van 'n familie, 'n dinastie van toordokters, towenaars wat in Kush gebly het, of in Ethiopië. En dat juist, dit is een van hierdie Bileam toordokters het 'n farao gehelp om aan bewind te kom met al sy toorkragte. So hierdie familie, hierdie Bileam familie was 'n bekende klomp toordokters in daardie gebied, en die heidene het hulle gaan haal as hulle sekere goed gedoen wil hê. Nou moet jy mooi verstaan, 'n heiden wat afgode dien, en in hierdie geval natuurlik die voorvader geeste se kragte oproep. Die leier, die koning, die president doen niks as hy nie eers die toordokters geraadpleeg het, hulle om hom geskaar het, en hulle dan offers gaan bring nie. Presies soos wat nou in die eerste lesing gelees is, die beplanning wat hulle het vir die kabelkarretjie by Hartbeespoort, waar hy 160, hy is Ramaphosa, 160 afgevaardigdes gaan daarvan hê. Dit is baie interessant dat dit nie sy kabinet genoem word pertinent nie, met hulle toekomstige bosberaad nie. So ons weet, en Vader het bevestig wat daar gaan gebeur. Nou dit is presies wat in daardie tyd gebeur het. Ek het net so 'n bietjie goed in hakies gesit om dit vir jou makliker te maak. Daarop het hy Balak, nou Balak was 'n koning, stik neer daar Ramaphosa, boodskappers gestuur na Bileam, die toordokters in hakies, die seun van Beor en Petor, wat by die Efrates in die aarde van die kinders van sy volk, om hom te roep en te sê, kyk, daar het 'n volk uit Egipte getrek, kyk, hulle het die oppervlakte van die aarde oordek en staan gelaar teenoor my. Jy sien die geestesryk van die toordokter, het ons nou al beskryf of bespreek, dat hulle die 4de dimensie beset, en die 3de dimensie, want ons almal is in die 3de dimensie. Maar die goddelik geestelike is 'n hoër dimensie, is die 5de dimensie. En vanuit die 4de dimensie kan hulle wel waarnemings maak vanuit die 5de, maar hulle kan niks doen daar nie. Byvoorbeeld lig. En dis presies wat gebeur het, daar het 'n volk vanuit die vleeslike, materiële, natuurlike waarheid, wat Egipte is. Eintlik is dit nie eens die waarheid nie, is nog voor dit.
En dit is die pad wat hierdie groep mense wat 'n jaar en 'n half gelede die Gilgal klipwiel op hierdie plaas opgerig het. Dit is hulle wat hulle nou sien. Hulle sien daar die lig en hulle raak bang. Want Balak was die koning van die heidene op daai stadium en hulle was baie bang vir die Israeliete, want die woord het baie vinnig gegaan dat Israel word beskerm deur 'n baie groot en sterk God wat hulle nie ken nie. Maar solank as wat Israel binne die verordeninge van Vader gebly het, van hulle God, dan sou niks met hulle gebeur nie. Nou hierdie ou, kom ons kyk wat sê hy vir hom, vers 6, nummer 22. Kom dan tog nou, vervloek hierdie volk vir my, want hulle is magtiger as ek. Miskien sal ek onder hulle 'n slag kan slaan en hulle uit die aarde verdrywe, want ek weet, die een wat jy seën is geseën, en die een wat jy vervloek is vervloek. Dit is die krag van hierdie toordokter. Hulle weet dit. En as jy en ek 'n bietjie die geskiedenis van hierdie land nagaan, sal jy sien dat ou de Klerk ook 'n toordokter gehad het. Maar sy toordokter kom daar uit Potch Universiteit uit. Dis 'n ou dopper predikant en 'n ou dopper wat noem jy die hoof van hulle kerk? Moderator. En nou PW het ook toordokters gehad. Voordat hy nou die pad skeef begin loop het, het hy eers sy 3 toordokters geroep. Dit was die moderators van die 3 sisterskerke. En hy het onder andere vir hulle die vraag gevra en hulle 'n halfuur gegee om daaroor te dink. Sê julle vir my, bewys my die Bybel uit dat apartheid sonde is. Hy het nie eens gesê bewys nie, hy sê net julle dit vir my. En toe hy terugkom na 'n halfuur, toe sê al 3 apartheid is 'n sonde teen die mensdom. En toe luister hy na die raad van sy wit toordokters. As hy nie in Vader se orde is nie, dan is jy besig met afgoderry. Nou ja, Mandela het ook 'n toordokter gehad. Sy naam was Credo Mutwa. Hy bly daar iewers in die Noord-Kaap. Hy's nou baie oud. Hy's nogal van die min toordokters wat, as jy sy boek gaan lees, Indaba My Children, ek het net die eerste stuk gelees, dan sien jy dat hy die witman beskou as heeltemal 'n verhewe wese. Dat die witman 'n vroulike gees het, wat hulle lei, wat 'n pragtige blanke vrou is. En terwyl hulle gees 'n ou lelike, ou vrou, swart vrou is, dat ek nou maar liewerste by die woord vrou bly, wat by die waters woon, by die morasse, en sy het net 1 been, en sy's baie wreed. Maar hy sê, dis ons moeder. Interessant net, dat so swarte moet wysheid hê, meer as wat al hierdie kerke het. In elk geval, hy is toe uitgebak. Hy was eintlik 'n baie interessante ou. Hy het Robert Kennedy se moord voorspel, gebel, nog nie gaan luister nie, en hy Dr. Verwoerd se moord voorspel 'n dag of 2 voor die tyd. So dat Vader met hulle kan werk is so, net soos wat jy nou gaan sien hoe hy met Bileam werk. Thabo Mbeki kry toe die regering, terwyl Mandela nou aan die bewind is met sy toordokter, kry hy toe nou 'n regering, en hy het nie 'n toordokter nie. Onthou, hulle het ons vir 'n tyd lank saam regeer. Toe gaan haal hy vir Aristide, Bertrand Aristide, die voormalige president van Haiti, en hy bring hom met 'n oorlogskip, die Drakensberg, met al sy beelde en sy drek en sy gemors, toorgoed, voodoo poppe en wat ook al hulle gebruik, en hy kom plak vir hom hier in Unisa, in die Universiteit van Suid-Afrika, reg by die poorte van die hoofstad. En daar het hy sekerlik al sy goed gehad en al hulle dinge gedoen. 'n Rukkie later is Freedom Park net aan die oorkant van Unisa gebou, en daar offer hulle daagliks. Hou hulle die poorte toe, het hulle klip kolomme daar gepak op die fonteine sirkel van al 9 provinsies. Hoor mooi, klippe gepak. Wat het ons gedoen hier, 15 Julie? Ons het klippe in 'n wawielvorm gepak. So mense pak nie net klippe nie, die negatiewe pak dit, want hulle kry krag en sterkte daaruit. Hulle kan hulle vervloekings beter hanteer. En dit wil lyk, en ek het met iemand gepraat wat in die gees oor daardie fonteine sirkel gegaan het, en sy sê, daar is ontsaglik baie geeste van ons volk vasgevang deur hulle vervloekinge in daardie klippe. Want dit verteenwoordig elke provinsie. En as daar nie krag in klippe was nie, hoekom sou Joshua 12 klippe uit die rivier laat vat het?
en dit gaan pak het. Hoekom sou Jakob gesê het, hierdie klip waar my kop op was, dis 'n ware huis van Elohim, en hulle het daardie plek Bet-El genoem van daardie dag af, huis van Elohim. So klippe is reg deur die geskiedenis van die Israel en van ons boerevolk baie belangrik. Hoe dit presies weet, sal ons nou nie altyd verstaan nie, maar ek kan jou een ding sê, as jy 'n vervloekte portret daar gaan hang, het jy moeilikheid in hierdie saal. As die bose toordokters dit vervloek het, as ons maskers hier gaan hang, gaan jy chaos in hierdie vertrek sien. Niemand gaan meer kan luister nie, magte gaan inval hier en. So daar is 'n verbintenis met 'n vervloekte item, 'n klip waarop hulle 'n vloek uitspreek, gaan vir jou en my 'n probleem gee. Dis hoekom jy hulle nie in jou huis moet hê nie, want hulle vat jou hare, hulle vat jou naels, hulle vat daai goed en dan doen hulle iets met dit en hulle vervloek dit en dan het jy al hierdie goed. 'n Voodoo pop, as jy nie die beskerming van Jahwe het nie, kan 'n voodoo pop vir jou baie moeilikheid bring, vir jou baie pyn bring. En ons moet altyd maar bedag wees. Ons het mos die voorbeeld op hierdie plaas gehad van die 2 vroumense met die voodoo poppe, wat Vader toe met weerlig uit die hemele en 80 wendies toe slat uit daai wendie, dat hy totaal en al binne uitgebrand het. So, ons Vader kyk na ons, wanneer mense met bedagte rade hier inkom en ander dinge wil doen. Toe na hierdie Mbeki, toe klim Zuma nou op die karretjie. Hy is hier onder, omtrent op die punt om in die tronk in te gaan, van al sy bedrog, en hy het 'n 13-jarige verkragt. Daar sterf toe die regter wat hom moes verhoor, sy kleindogter, kan jy nog onthou, hulle het die ou kleinmeid daar onder die bed gekry, hulle het daar vir dae gesoek, hulle het daar doodgemaak. Dit was 'n teken vir hierdie regter, besop, jy werk nou met sterk multikragte. Hoe hy aan bewind gekom het is na hy Zululand toe is, toe het hy 250 toordokters daar laat vergader, ek onthou die berigte was in die beeld, hulle het 15 beeste geslag. En wonder bo wonder kom hierdie underdog en hy word die volgende president. Right, so hy het dit gedoen met sy toorkragte. Dit is die Zulu geeste, oorwegend die Zulus. En toe kom nou hierdie ou, hierdie bergbobbejaan wat nou daar is, wat uit die Wenda se berge uitkom. En hy is nou die president, maar hy het ook toordokters. Moenie fout maak nie, hy sou nie hierdie ding oorwin het in hulle vergaderings as hulle nie die moed het nie. Want daar is een ding wat 'n swart man voor vrek bang is, en dis dat hy getoor word. En daarom moet jou leier altyd die sterkste geestelike magte aan sy kant hê, dat hy hierdie goed kan weerstaan. Ekskuus, ek wyk 'n bietjie af van die stuk, maar julle moet die goed verstaan, julle moet julle oë oopmaak, want jou kerk en dominee leer nie die goed vir jou nie. Lang terug, toe is hierdie Mandela onder in Zululand. Julle onthou nog vir die ou Zulu daar, ou Buthelezi? En hy loop altyd met so 'n stokkie. En hy raak toe met daai stokkie aan Mandela. En dit was ook in die beeld. Hulle vlieg daai Mandela onmiddellik met 'n weermag helikopter Johannesburg toe, Soweto toe, dat hy vir Credo Mutwa kan gaan sien, sodat hy daai toordery of vloek wat Buthelezi op hom geplaas het, kan neutraliseer. Dis hoe hulle werk. Hulle is so bygelowig. Al is hy in daai presidensiële gebou of in die parlement of in die kabinet. Kyk nou die dag toe hulle geopen het. Toe loop daar net so 'n klein tokkelos ding daar, so met gooi hy daar sulke goed rond en hulle gooi rook. Binne in die parlement waar ons voorvaders gesit het. Wat hulle doen, hulle verdryf, sê hulle, al ons voorvadergeeste. Nou ons werk nie met voorvadergeeste nie, ons werk met die een wat die hemel en aarde besit, Yeshua Messia. Dis met wie ons werk. Nou ja, kom ons kyk wat gaan met die toordokter aan, want die verhaal hier gaan vir ons baie vertel wat nou gaan gebeur. Toe sê Elohim vir Bileam, hy kry toe inspraak van die Vader, jy mag nie saam met hulle trek nie, jy mag die volk nie vloek nie, want hulle is geseën. Toe maak Bileam, in elk geval sal besluit hy luister nie, die môre klaar, saal sy eselin op, en hy het weggetrek saam met die vorste van Moab, dis nou Balak, of in ons tyd, hierdie leier in die land. Maar die woede van Elohim het ontvlam, omdat hy weggetrek het, en die boodskapper van Jahwe het gaan staan in die pad, as sy teeparty
terwyl hy op sy esel ry en sy 2 dienaars by hom was. Nou hier is nogal baie diep hemelse en geestelike waarheid hier. Onthou julle die mooi verhaal wat ons nou net voor het gehad het, die reeksie, oor Joshua wat op die eselin se vou ingekom het, né? En ons het gesien dat die eselin stel Sion voor, en die vou van die eselin stel die dogter van Sion voor, waar Sion die innerlike moedergees is, en die dogter van Sion die voornemende bruid is. As julle nog met my die mense, ek praat nou nie met die nuwes nie, want julle gaan nou nie mooi verstaan nie, maar glo dit maar. So nou kom Bileam ook op 'n eselin ingery. Dit moet 'n verband hê. En hierdie eselin was die rein, suiwer gees volk streep Sion in Suid-Afrika, waarop hierdie swart nasies gery het. Waarop hulle alles wat ons tot stand gebring het hulle benut, gebruik. Ons het hulle tuislande vir hulle gegee. Daar waar hy altyd was, met sy voorouers vir 120-50 jaar gelede, het ons vir hom gegee. Ek was in 3 van hulle, ek het gewerk as ingenieur daar. Hulle het vir hulle parlementsgeboue gebou, hulle het industrie daar gevestig, hulle het die ouens omgekoop om daar hulle industrie op te sit. Hulle het landbou, ek het daar duisende hektaar ontbos, spulpunte opgesit, damme gebou, kanale. Vandag is daar net ruïnes, niks werk meer nie. Ons het alles gedoen, hierdie eselvolkie, en oom Siener van Rensburg sê, dat hy sien die Afrikaner of die boervolk, as, wat hy sê, vaal donkies. So, in profesie het Vader bevestig, dat ons in die geestelike as donkievolk gesien moet word, of gesien word, waar die donkie dan nou nederigheid voorstel. Ek het julle ook profesie gelees vanuit die boek 12 ure van Jacob Lorber, waar Vader sê, daar onder in die suide van Afrika woon 'n volk, wat die enigste verbinding met my in die hemel het. Hoe anders het ons die verbinding as met die gelofte van 1838, en met ons geloof, en die instandhouding van die beloftes van daardie gelofte. Maar, dan sê hy ook, dat hierdie ding sal ook 'n aanval beleef. Nou ja, nou gaan staan die donkie, omdat die boodskapper daar staan. Ek vermoed dat hierdie engel kan Melchisedek wees, maar ek is nou nie seker nie, maar kom ons sê, dit kan maar een van die 7 aardse engele ook wees. Eers sê Vader vir moenie gaan nie, maar toe gaan hy in elk geval. Toe staan die engel voor hom. Vers 22, hoofstuk 22, 26, het ons 23, ekskuus. Nou ja, en die esel het die boodskapper van Jahwe in die pad sien staan. Onthou, wie sien dit nou? Die esel sien. Met sy ontblote swaard in sy hand. Daarom het die esel uit die pad uitgedraai en die veld ingeloop. Maar Bileam het die esel geslaan en haar na die pad, om haar na die pad te stuur. Daarop gaan die boodskapper van Jahwe in 'n nou pad tussen die wingerde staan. 'n muur diskant en 'n muur ander kant. En toe die esel die boodskapper van Jahwe sien, die tweede keer, druk sy haarself teen die muur en druk ook Bileam se voet teen die muur, daarom het hy haar weer geslaan. So die eerste keer kan hy maklik uit die pad uitgaan, die tweede keer raak dit bietjie moeiliker, maar elke keer sien hy die esel. Onthou wie is die esel? Volk, is ons. Ons sien Vader, ons sien wat hy sê, stop hierdie dinge wat julle doen. Maar die volk gaan aan met hulle kerkgees. Vers 26. En die boodskapper van Jahwe het weer verder gaan staan en bly staan op 'n nou plek, waar geen pad was om regs of links te draai nie. Dis nou die derde keer. En toe die esel die boodskapper van Jahwe sien die engel, gaan sy onder Bileam lê. Daarop het Bileam baie kwaad geword en die esel met 'n stok geslaan. En Jahwe het die bek van die esel geopen en hy sê vir Bileam, wat het ek jou gedoen, dat jy my nou al 3 maal geslaan het? Daarom antwoord Bileam die esel, omdat jy die spot met my drywe. Was daar net 'n swaard in my hand, dan het ek jou sekerlik doodgeslaan. En die esel sê vir Bileam, is ek nie jou esel waar jy jou hele lewe lank op gery het tot vandag toe nie? Was dit ooit my gewoonte om so met jou te doen? En hy antwoord nee.
Nou kan vader 'n esel laat praat. Ja, hy kan enigiets doen. Hy kan enigiets doen, maar dit is eintlik nie die esel se stembande wat praat nie, dit is 'n engele, 'n wese wat deur die esel praat. Dan lyk dit asof die esel praat. Kan julle hier sien die boerevolk? Die 3 keer wat ons geslaan is, het ek nou nog nie gaan ernstig vir vader vra, wat is die 3 keer nie. Maar hierdie Bileam, wat nou mag gekry het in hierdie volk, wie vir Bileam, wie die swart toordokters die mag gegee. Ek het julle nou gesê, die 3 kerke, wat vir P.W. Botha gesê het, apartheid is 'n sonde teen die mensdom, jy moet omdraai, ons is almal gelyk, en die meerderheid moet regeer oor hierdie land. Dit is nou Bileam wat aan bewind gestel is deur verraderlike kerkleiers en verraderlike politieke leiers. En ons ou volkie wat nog vashou aan die dinge, wat luister wanneer die boodskapper van Jahwe voor ons in die pad staan, wat elke keer wil weggaan en nie op hierdie pad wil loop nie. Ons is mos nou die dwarstrekkers. Kan julle sien dat die donkie het dwars getrek? Donkies doen dit. Vreeslik goed, dis hoekom hulle oogklappe moet kry, as jy met hom moet ry. Hierdie volk sê vir hierdie swart man, hierdie toordokter, het jy nie jou hele lewe lang gery op my tot vandag toe nie? Het hulle nie gery vir amper 2 eeue op die wit man nie? Alles wat die wit man gemaak het, het hulle mahala gekry. Maar hulle erken dit nie. Hy sit met witmansklere om sy lyf, hy ry in 'n witmanskar, die duurste, hy sit in 'n witmansparlement op witsmans vervaardigde banke, en hy vervloek die einste witman wat hom gemaak het. Presies wat hierdie Bileam nou op pad is om te doen, om Israel te gaan vervloek. Maar die boervolk, die eselsvolk, is die laaste bastion in die wêreld, wat staan tussen algehele oorname, want Bileam is maar 'n ou klein afdelingkie van die groot sataniese mag teen Vader se kinders, Israel. Ek praat nie van Jodeland nie, ek praat van die verstrooide Israel oor die wêreld, die blanke westerse nasies, die Kaukasiërs, die Saksiese nasies. Dit is wie ons is, en dit is wat hierdie hele wêreld mag teen is, en Bileam is maar net nog 'n voertuig in hulle hand. Julle moet weet dat in die geesteshiërargie van die bose, die duister ryk, is die geeste wat in die Jode en in die groot geldmagte is, en die leiers in die wêreld, is baie, baie sterk kragtige duiwels, gevalle engele, waar hierdie geeste wat in die swart man is sommer sulke baie laaggraadse geeste. Nie baie slim nie, baie boos, en is hoofsaaklik te vind in vuil, vieslike plekke soos lokasies, rioolplase, moerasse, waar vrot en stinkgoed is en reptiele is. Dit is die geesteswêreld van die swart man. En dit is waarmee hulle mekaar die hele tyd toer en aanval. So wat ons nou hier het, is dat hierdie donkie maak 'n stelling. En Bileam sê nee, hy sê, dit was nie my gewoonte nie. Nou, toe open, vers 31, Jahwe die oë van Bileam, sodat hy die boodskapper van Jahwe in die pad sien staan met sy ontblote swaard in sy hand. En hy het gebuig en op sy aangesig neergeval. En hier kom nou 'n tyd wat Vader hierdie Bileams mag, hierdie verfoeilike gespuis, wat hierdie bose geeste oproep en daarmee vervloekings in hierdie land op die boerevolk plaas, dat hy hulle oë gaan open vir Jahwe se krag. Die bruid gaan geopenbaar word, sy wat nou so lank verborge is, sê 2 Esra vir ons. En die bruid se krag, hierdie lig, is besig om geopenbaar te word, want hulle sien dit en hulle moet dit teestaan. Dit is maar net in hulle aard, om enigiets vanuit die feite
te probeer platmaak. En dit is ook hoekom daar op hierdie perseel soveel onenigheid en twis is. En hoekom alles deur Satan se magte in die stryd gewerp te word om donderdag se aanval af te weer. En as mense net begin kyk na hulle innerlike en begin besef dat jy 'n instrument is in Satan se hande, dan kan jy tog mos nou dink, is jou builtjie wat jy met jou broer het groter as die toekoms van 'n volk? Want dis waarmee ons besig is. Ons is met 'n toekoms besig vir ons kindertjies en vir hulle wat groot is wat wil luister. Vers 32, en die boodskapper van Jahwe vra hom, waarom het jy jou esel nou al 3 maal geslaan? Kyk, ek self het uitgegaan as jou teestander, want jou weg is onbesonne in my oog. Nou praat die engel asof hy Jahwe self is, want jy kan dit sien, my oog, hoofletters, maar dit is hoe engele werk. Maar die esel het my gesien en nou al 3 maal voor my uitgedraai. As sy nie voor my aangesig uitgedraai het nie, dan het ek jou al te seker gedood en haar laat lewe. Belofte vir ons wat uitdraai en nie die pad wil vat wat Bileam gevat het om hierdie volk te vervloek nie. Ons stap nie hierdie pad van liberalisme en Rainbow Nation en allerhande ander drek wat die kerk jou leer nie. Ons stap die pad van Jahwe Shua Messia. Dis die pad wat ons stap. Stap nie ander pad nie. Maar ons het nie krag nie. Maar die engel van Jahwe wat nou in ons bestel, Yeshua Messia self is, gaan vir ons hierdie stryd veg. Kom ons lees verder. Toe antwoord Bileam die boodskapper of engel van Jahwe, ek het oortree, want ek het nie geweet dat u teenoor my in die pad gestaan het nie. Maar nou, as dit verkeerd is in die oë, sal ek teruggaan. Eers sê Vader vir hom, deur die engel, gaan terug, moenie die pad loop nie, maar toe besluit hy, maar ek gaan in elk geval. 3 keer kry hy die waarskuwing, nou sê, alright, nou sien ek jou, ek gaan nou maar liewerste terug, ek sal nou maak wat jy sê. Sê die engel die verder, die volgende, en die boodskapper van Jahwe sê vir Bileam, gaan saam met die manne, maar net die woord wat ek jou sê, dit moet jy spreek. So het Bileam dan met die vorste van Balak saamgegaan. En Bileam het Balak geantwoord, hier het ek na jou gekom, is ek nou wel in staat om iets te spreek? Die woord wat Elohim in my mond lê, dit sal ek spreek. Nou mense, hier gaan 'n tyd kom, ek sê nie dit gaan nou kom nie, maar daar gaan 'n tyd kom, hierdie klomp toordokters met hulle leiers, met Balaks, is al genoeg gewaarsku deur hierdie volk, waarvan ek nou skielik terugdink aan Johanna Brandt, wat daar, Madeleine, wat 'n jaar gewaarsku het? 1918 omtrent, lang terug, amper 100 jaar terug, het hy die boodskapper aan haar verskyn en sê, gee hierdie swart nasie 'n waarskuwing, dat wanneer Vader aan die einde van die tyd in 'n gerug gaan met sy volk, moet hulle eenkant staan. So het hulle verskeie waarskuwings gekry, wat nou deur hierdie 3 engelverskynings dan nou verteenwoordig word. Maar in plaas van dat die engel vir hom sê, okay, jy het nou tot hier gekom, gaan nou terug. Nou sê die engel, kyk boetie, jy wou nie luister nie. Nou gaan ek jou vloek in 'n seën verander vir my volk. So waar Vader eers net die esel met die toordokter sê, ek gaan terug huis toe, sê nee, nou gaan jy, en nou doen jy wat ek vir jou sê. Ek sal die woorde in jou mond plaas. Sien jy, dat die bose nie 'n vrye wil het nie, wanneer Vader oorvat nie, want Vader kan nie eintlik in jou en my mond woorde nou sit en sê, jy sal dit praat nie, wel hy kan dit doen, maar hy sal dit nie doen nie, want dan vat hy jou vrye wil weg. Maar met hierdie gespuis, gaan hy dit doen, want hulle is presies wat Farao was. Nes Farao die volk wil laat gaan, dan sê Vader, hy verhard sy hart, dan hou hy hulle weer terug. Nes hulle hart verhard is, dan versag hy weer sy hart. Eintlik het Vader bietjie woer met hom gespeel. Hoekom? Want hy is besig met sy volk. Gee die pla, laat hulle luister, laat hulle sien, dat hulle tot bekering kom, tot aan die laaste, waar hy al die eerstgeborenes doodgemaak het, wat nie die bloed aan die deurkusyne gehad het nie.
So hier is ons nou met dieselfde. Nou kom staan hy daar, en hy kan nou geen ander woord praat nie. As hy sy bek oopmaak, kan hy net die woord van Vader spreek. Vers 41. En in die môre het Balak vir Bileam geneem en hom op die hoogtes van Bamot laat opklim, van waar hy die kant van die volk kon sien. Kan ek dit vir julle in moderne nuus sit? En in die môre van die 30ste Januarie 2019 het Ramaphosa vir sy swart toordokters geneem en op die hoogtes van die Magaliesberg gesit. Vanwaar hulle die kant van die volk kon sien, vanwaar hulle duidelik die ligpilaar wat uit die Gilgal Ossewa wiel opgaan in die hoogtes tot in die hoogste hemele, waar hulle dit kon sien. Dis 'n reglynige sig op hierdie plaas, want ek was daar laas week, ek nogal opgelet daarvoor. Toe sê Bileam die toordokters vir Balak, bou vir my hier 7 altare en berei vir my hier 7 bulle en 7 ramme. Sien julle, ook die heidene offer. Hulle offer nog steeds. Ons offer nie meer nie. Want ons offer is gebring, die volkome offer Yeshua Messia, Jesus Christus, is vir ons geoffer. Maar hierdie heidene glo dat wanneer hierdie goed gebrand of gebraai word, dan is die geeste baie gelukkig en dan kan hulle met hulle baie dinge regkry. Nou sê hy die woorde, hoe sal ek vloek wie El nie vloek nie? El is God. En hoe sal ek verwens vir wie Jahwe nie verwens nie? Want van die top van die rotse sien ek hom, en van die heuwels af aanskou ek hom. Kyk, 'n volk wat afgesonderd woon en hom nie tot die nasies reken nie. Kyk, ek het ontvang om te seën, en het hy geseën, dan kan ek dit nie keer nie. En dis presies wat Vader nou met hierdie toordokter leiers gespuis gaan doen. Hy gaan ons seën. Hoeveel profesieë en boodskappe het ons die afgelope maande nie ontvang nie? Dat ons moet regmaak vir groot seëninge. Hier dieselfde. Maar wat is ons, of wat moet ons wees? Ons moet 'n volk wees wat afgesonderd is. En ons moet ons nie reken tot die heidense nasies en hulle gebruike nie. En met hulle vermeng nie. En dit is hoekom ons op hierdie spesifieke grondgebied van die Philadelphia Ark, hier op Kameeldrift 225, baie erns het, dat die grond afgesonderd is vir Vader. Ongelukkig is die hek oop, en Satan se kind kom gereeld in, en besoedel ons grondgebied. Maar nou sit ons met 'n probleem, jy kan nie die pad vir die sondaar toemaak, om tot bekering te kom nie. Want jy weet nie, of hy dalk tot bekering gaan kom nie. Nou, besoedel hy jou plek met allerhande goed. Vloekery, valsheid, vervloeking, Jahwe vervloeking, hoor ek baie keer, dwelms, drankmisbruik, allerhande goed wat ons hier sien. Daarom weet ek, om voor donderdag, en ek praat met die bestuur wat daarmee betrokke is, sal hierdie plaas weer eens afgeseël word. Dit wat gebreek is in die tyd wat ons nou laaste gesteel het, sal maar net herstel moet word. En dit is iets wat almal maar by hulle huise moet doen as hulle dink daar het besoedeling ingekom. Dan moet jy maar net dit weer seël. Dit is maar so. Dis hoekom ons elke dag bid. Anders kan ons eenmaal bid en sê, okay, nou sit ek terug. Nee, jy moet elke dag bid. So ons sit maar in 'n strydperk. Dit is 'n strydvlak hierdie, of stryd tipe van 'n oorlogsone, as ek dit so kan sê, in die geestelike sweer. Die magte van die duisternis teen die magte van Michael en sy engele speel af op hierdie plaas. En so moet ons nou en dan maar skoonmaak. Right, ons gaan nou aan. Waar het ek opgehou? Vers 21. Hy aanskou geen ongeregtigheid in Jakob en sien geen bekommernis in Israel nie. Jahwe sy Elohei, sy God is met hom, en die gejubel tot eer van die koning, ek het in hakies gesit, Yeshua,
uitroepstekens, is by hom. Is dit nie wat ons probeer wees nie? Dat daar nie ongeregtigheid meer in ons innerlike is nie, dat ons harte skoon is, dat ons nie meer bekommernis het nie. Ek het geen bekommernis nie. Regtig, en ek weet, mense wat saam met my hierdie plek bedryf, het ook nie bekommernis nie. Want voordat jy iets vra, het jy dit gekry. En nie net die fisiese, nie die geestelike ook. En ons moet jubel tot sy eer, en ons jubel. Ons het so lekker gejubel Sabbatdag. Ek het na die bandjies geluister. Dit was nou regtig 'n fees om te luister hoe julle gesing het. En dit is wat hy wil hê. Want dit bewys ons vertroue. En dit bewys dan jou geloof. Nou kyk, hoe praat hy oor ons volk? Kyk, volk wat opstaan soos 'n leeuwin. Met wie praat hy hier? Met die bruid. Hoekom sê hy nie 'n leeu nie? Hy praat met die bruid aan die einde van die tyd. Wie ek en jy wil wees, maar nog steeds dogter van Sion is. Nog steeds die ou donkietjie is. En soos 'n leeu verhef hy hom. Leeu is Yeshua. Ons is die leeuwin. Ek dink hy het al vir Christine gesê, my leeuwin. Hy het dit baie gesê, want sy twee name, Louise, Christine. En Louise is leeu. Jy het geweet, is eintlik leeuwin. Louis is leeu. Louise is leeuwin. So as jy so 'n naam het, is 'n mooi naam. Hy gaan nie lê voordat hy roof eet en die bloed van die wat verslaan is, drink nie. Sien julle nou wat Vader doen? Hy draai hulle krag om en in plaas van om te vervloek, gaan hulle ons seën. En ons gaan hulle wat ons wou roof, ons gaan hulle eet. En ons gaan die bloed van hulle nie drink nie. Hulle gaan nie met hulle bloed, wat hulle gedink het, hulle hierdie volk, gaan ons in bloed verdrink nie. Dit gaan nie gebeur nie. Hulle gaan ons ook nie roof nie. Inteendeel, die borde gaan verhang word. Dis hoe ek dit hier lees. Hy buig hom, hy gaan lê soos 'n leeu en soos 'n leeuwin. Wie sal hom opjaag? Geseënd is hulle wat jou seën, en vervloek is hulle wat jou vervloek. En nou moet jy weet dat hierdie is 'n universele vloek. Hierdie klomp liberaliste, hierdie klomp swart aanhangers, en te jammer om vir hulle enigstens vas te vat oor wat hulle doen in hierdie land. Geen kerk kom in opstand teen hierdie ongeregtigheid, hierdie moorde, hierdie verkrachtings nie. Geen kerk kom in opstand of politieke party teenoor hierdie ongeregtighede waar ons nie kan werk nie, waar ons in kampe moet gaan, ons nie meer huise nie, ons het nie meer karre nie, ons het nie meer geld nie. Hulle kon dit baie maklik gedoen het deur leidelike verset en te sê ons betaal nie belastings nie, of ons gaan nie dit doen nie, of nie dat doen nie, ons betaal nie ons kragrekeninge ensovoorts nie, waarvan in elk geval meer as 20 miljoen van die swartes dit nie doen nie. Julle weet dit seker. Maar ons is te gedwee en ons gaan net aan. Want ons leiers sê dit vir ons, en hulle gaan nou saam met hierdie Bileams gespuis die vervloeking voel. Want net die volk wat afgesonderd in sy hart en gees is, afgesonderd leef op sy plaas, in sy gebied, hulle gaan gered word, en hulle gaan die seën ontvang. En nou vers 14 van hoofstuk 24. Kyk, ek gaan na my volk toe. Kom, ek sal jou inligting gee, wat hierdie volk, jou volk sal aandoen aan die einde van die dae. So dit is 'n einde van die dae profesie. Toe het hy sy spreek aangehef en gesê, Bileam die seun van Beor spreek, en die sterk man met die geopende oog spreek. Sy oog is geopen vir die dimensies, vir die geestelike dimensies. Ek sien hom, dis hierdie volk, maar nie nou nie. Ek aanskou hom, maar nie naby nie, so ver, sekerlik nog 3000 jaar verder. 'n Ster kom tevoorskyn uit Jakob, en 'n scepter kom uit Israel op. Dit is Joshua en sy bruid, die ster en die scepter. En hy verbrysel die slape van die hoof van Moab. En dan gaan hy verder, ek het dit nou nie ingesit nie, ook vir Amalek, ook vir Kain se saad, vir Woes vader.
hulle deur die leeu en die leeuin wat een geword het, wat die ster en die scepter word. Yeshua die môrester en die bruid wat die uitvoerende mag van Yeshua op aarde gaan wees. En werp al die oorlogsigtiges omver. Hoor julle die oorlogsigtigheid van hierdie goed in die koerante, op die TV, op internet, kill the boer, en farmer en al die goed, one settler, one bullet, en ek weet nie wat skree hulle nog nie, hulle is nou baie erger, hulle skree openlik dat wites vermoor moet word. En hulle doen dit is hierdie oorlogsigtiges wat Vader Jahwe omver gaan werp, en dit is waarmee ons besig is. En laat daar een uit Jakob, Yeshua, heers, en die oorblywendes uit die stede van Ar vernietig. Daar sal een bruid tevoorskyn kom, want hy sê aan die einde van die dae. Dit is hoekom dit in verborge taal leeu en leeuin geskryf word. Dit is hoekom hy praat van 'n eselin. Hy kon net so wel gesê Bileam het op 'n donkie gery, of op 'n manlike esel, maar hy het nie. So hierdie woord wat die kerke vir jou sê, dit kom uit die Ou Testament, dis nie meer geldig nie. Dis vir hulle toegemaak. Want hulle woon nie meer afgesonderd nie. Hulle het Jahwe nie meer in hulle harte nie. Maar ons, wat dit het, vir ons maak hy hierdie woord oop. En dit is 'n wonderlike belofte, dat binne die afsienbare toekoms sal hulle vloeke in seën vir ons verander word. En as ek so kyk wat om my gebeur, dinge wat na ons toe kom, broers wat besig is met groot projekte, transaksies ensovoorts, dan sien ek, hier is groot seëninge wat op die horison vir ons wag. Ek praat van seëninge, mense wat julle nie sal kan, jy kan dit nie bedink nie. Maar laat ons alles in Vader se hande oor, kry ons innerlike reg, dat ons waardig kan wees om daar te staan, kry die stryd hier op die plaas tot 'n eind, sodat ons as 'n verenigde mag, absoluut, een voor Vader kan staan, donderdagoggend, wanneer ons die ramshoring 7 keer gaan blaas, wanneer ons gaan fokus, soos wat die lens se brandpunt fokus ons op daardie leiers. Want let wel, die kabinet en die parlement is nie die leiers nie. Die toordokters is die leiers. En hulle het 'n gunsteling, en hulle sal hom altyd aan bewind hou, want hy sal na hulle luister. Amen.